Ek dink wat sal goed wees is as ons kan hande lê op mense wat voel, weet jy, dis ek, die Here roep hierso, ek moet vrykom hierso. Nou, soos ons daai sang gesing het, is daar, ek weet nie van julle nie, maar ek het hierdie hele COVID seisoen, hierdie 2 jaar, as 'n interessante mental tyd ervaar, 'n donkere, 'n swaar tyd. En ek voel daar's baie mense vanoggend hier, jy weet, angs, 'n element van 'n depressie. So as daai woord kom, ek dink ons moet geloof hê en Here vertrou. Dit mag dalk ander goedes wees, maar soos dit gedeel is, mag jy dalk in jou hart gevoel het, shucks, dis ek. Nou, wat sal goed wees is ons vir jou bid. Soos ons gaan sing, gaan ons weer ons stemme lig, maar dan wil ek weer vra, as jy wil hê mense moet net saggies langs jou staan en hulle hande op jou sit en bid, wil jy nie hier voorkom staan nie. Daar's nie 'n ander manier vir ons om dit te doen nie. So ons gaan weer ons stemme lig en as jy graag wil hê, iemand moet net langs jou staan en ons hand op jou skouer sit en vra, Here, kom breek die goeders. Kom maak oop, kom maak vry. Julle kan gerus nou al klaar vorentoe kom as julle wil. Hier sal 'n span leiers wees om saam met julle te bid. Wonderlik. Kom gerus julle as julle wil gebed hê. Over fear and all anxiety. Every soul. So jy vir Marley gaan bid. I just want to speak the name of Jesus. Over fear and all anxiety. Every soul I'll captivate. Those guys come up. Your name is power. Your name is healing. Your name is love. Bring every stronghold, shine through the shadows, burn kan net in my oor gevryster, sy voel, baie van hierdie is mense wat voel hulle is nie waardig nie. Is dit nie incredible nie, dit sê daar Jesus sê, who's able to sympathize with our weakness. Ek weet nie of jy dit besef hoe huge dit is nie. Dis nie 'n redder wat weet, wat jou sê, kom nou nie, dis 'n redder wat totally in dieselfde posisie versoek was. Maar jy soek nie een wat verslaan is nie, jy soek een wat dit gewen het. So vanoggend, as jy, ek weet nie, het sal ook moeilik vir jou wees om te respond nou so, maar jy is welkom. Maar ek wil net 'n gebed bid vir jou. Jy moet weet dat die bloed van Jesus jou verder vat as wat jy kan droom. Genade is baie groter as sonde. So Vader, my gebed is vir elke persoon hierso wat as gevolg van 'n gevoel van minderwaardigheid in die teenwoordigheid sal voel dat dit nie kan aangaan in U nie. Here, dat nou die evangelie, die feit dat Jesus hulle geregtigheid is, dat U bloed skoner was as wat ons ooit kan droom. Vader, vanoggend U prys, U 'n vrymaking sal bewerk in hulle harte. Soos ons vandag hier na toe gery het, sê ek van Nika, ons gaan met God se mense werk en tussen hulle wees, maar wat interessant is, dat die Bybel sê in die Ou Testament, they are my treasured possession. Maar 'n treasure is iets waarvoor jy iets sal opgee. En wat die amazing ding is van die gospel, hy het sy lewe gegee. So die price tag op jou is die lewe van Jesus. Julle is kosbaar, ons is lief vir julle en mag, ja, soos hierdie meeting aangaan, mag jy ervaar hoe die Here se Gees met julle werk en net bevestig, kinders van God. As jy hom nog nie ken nie, as jy 'n kry plek om te wees, jy mag die goeie boodskap van Jesus se roep uit slawerny uit hoor vanoggend en na hom toe kom. Wonderlik. Amen. Julle kan gerus julle sitplekke inneem. 'n Paar van julle het julle self vir my weer voorgestel en gesê welkom terug. Dit voel omtrent so vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Waldo. Ek is getroud, so my vroukie het vroeër 'n ander woord gedeel. So ons was vir 3 Sondae nie hier nie. Dit was nie veronderstel om 3 te wees nie, dit was veronderstel om net 2 te wees. Maar ek het so
ontydige COVID-toetsie gekry wat positief was. Net voor ons Tanzanië toe sou gevlieg het, of ek Tanzanië toe sou gevlieg het, so ek wil graag 'n bietjie reportback doen daar. Ek het toe weer gaan toets en toe is ek negatief, so toe vlieg ek maar. Met die risiko dat as ek dalk positief is, hulle my daar op die grens gaan stop, want ons moes daar weer toets, en ek was nie lus om nog chapati en hoender te eet vir nog 'n week, as ek met my vrou kan wees, nie? Maar jessie, fantastiese tyd. Dankie vir die wat gebid het, so vir die van julle wat nie weet nie, ons partner, Kruisig Kerk is 'n verhouding met 'n span, die NCMI, en ons, saam glo ons dat die Here ons geroep het vir die nasies. Is nie net vir hier nie, dis vir die nasies. En ons het 'n ongelooflike tyd saam met Oos-Afrika leiers gehad, so hoe kan ek sê, in ons verhouding werk ons al vir jare in Oos-Afrika in, en ons het van die leiers van Ghana, van Rwanda, van Burundi, Tanzania, Kenia, en toe 'n persoon van DRC was ook daar, saamgetrek om net 'n tyd van equipping saam te hê, en dit was 'n fantastiese tyd. Ek het in my lewe nog nie so gesukkel om op 'n trip te gaan nie. Die ou wat die trip se gelei het, vir julle sal hom daar ken, Marcus, hy het in Noorwe moes kanselleer, want hy het daar verskriklik siek geraak. So die pressure om daar toe kom was verskriklik. Maar dit is ongelooflik die bediening wat plaasgevind het. Wat great is, ons as Kruislig voel of ons 'n profetiese woord het dat die Here ons wil gebruik in Oos-Afrika. En ek kan met gerusheid sê, dit voel of die grond reg is. Partykeer as jy so toe vlieg en jy betaal die vliegtuigkaartjies, jy spandeer jou tyd daar en dan wonder jy, shit, is dit alsie moet werk. Maar as daar harte is wat wil ontvang en wil bou volgens hoe ons in die Bybel sien, is dit die moeite werd. So, hou julle ore oop vir dalk 'n volgende trip. Ek weet nie, in Oktober is daar weer eene wat ons na Kenia toe gaan. Dis waar ons verhoudings lê. Werk ons daarin. So, thanks vir die wat gebid het, maar dis maar net 'n kort terugvoering. Dis is daai fluit, as iemand 'n fluit vir jou kind gekoop het. So, thanks julle. So, as jy jou pelle haat, koop hulle kinders 'n fluit. So, ons gaan vandag aan met ons reeks in die boek van Eksodus, en ons gaan die tweede deel van die pla deel. So, ek gaan probeer 6 pla doen, sodat ons hom mooi optie vir die bloed van die lam volgende week oor Paasnaweek, wat Wynand gaan hanteer. Maar kom ons, wat amazing is, soos ons deur hierdie Eksodus gaan, is daar 'n paar temas wat opkom, en die een is, dat die storie, soos Pieter gesê, die storie van die Eksodus die mense wat die Here daar gedoen het, is ons storie. God is nog steeds die God wat intree in 'n situasie en ons red van slawerny om syne te wees. En hy red ons van 'n bose mag om ons te in te neem as sy mense, en dan, soos die proses aangaan, soos ons later in die boek kan sien, hy red ons van Egipte af, maar hy is nie klaar met ons nie, want hy moet nog Egipte uit ons uithaal, soos ons saam met hom vorentoe gaan. En die ander groot tema wat ons sien is, die boek van Eksodus is 'n ongelooflike openbaring van God se naam. Het jy geweet God het 'n naam? Het jy geweet God is nie sy naam nie? Nee. Pieter, jy het geweet, nee. Nee, so ons sien daar in hoofstuk waar Moses daar in die brandende bos die Here encounter, sê I am. Dit is hierdie ongelooflike ontwikkeling, en op die einde kom ons, dit is Yahweh, of hulle spel hom A-H-W-H, en in julle Bybel sal julle sien die hoofletters L-O-R-D, the Lord. Maar elke keer wanneer jy daai hoofletters sien, is dit die vertalers wat die naam van God, die vertalers het daardie geglo, dit is te heilig om te sê, maar die idee is, hy maak sy naam bekend, Yahweh. Anyways, ek kom nou al van die preek in. Maar soos ons sal sien, vandag weer eens, is 'n ongelooflike, soos ons die laaste paar pla kyk, van 4 tot 9, is dit weer eens 'n openbaring van wie is hierdie God? Wie is Yahweh? Wie is hy? En in hoofstuk 5, dink ek is regtig ons tema. So ek wil vir ons eers die tema gee, dan gaan ek na die stukke kyk, om te verstaan, onder wat ons na hierdie pla gaan kyk. Maar soos julle kan onthou, die mense is in verdrukking, God se mense wat hy lank terug deur Abraham geroep het, en daai familie word groter, hulle is in Egipte vir 400 jaar onder onderdrukking deur Egipte. Dit raak hektiek. Die farao maak die babetjies dood. Hulle is slawe, dit is walglik. Ons het laas gesê hoe van die scholars en goeters het op dokumente afgekom van die kultuur in Egipte wat letterlik slawe as soos diere gesien het. Soos mense met nie siele nie. Of net wesens wat daar is om jou te dien. Jy is amper so half 'n stappie oor. Nou, you can imagine om in daai setup groot te word as 'n Hebreëse mens. Maar in elk geval, die Here roep vir Moses, hy so 'n bietjie 40 jaar detour gevat het. En die eerste keer wanneer
Moses met Farao gaan praat, is daar so 'n line wat Farao gebruik, wat ek dink gee vir ons die tema van hierdie hele stuk. So die eerste encounter gaan hy na Farao toe en sê, luister, die God van die Hebreërs, Yahweh, daai Lord, dis sy naam, Yahweh, het met ons ontmoet, laat ons gaan. En hoor gou wat Farao sê. And afterwards Moses and Aaron went and said to Pharaoh, thus says Yahweh, the God of Israel, let my people go, that they may hold a feast to me in the wilderness. But Pharaoh said, who is Yahweh, that I should obey his voice and let Israel go? I do not know Yahweh, and moreover, I will not let you go. So net om jou in daai, hoe kan ek sê, mindset te sit, vir Farao was dit nie 'n big deal dat jy 'n God het nie. Almal het 'n God, hulle het gode gehad. Hy sê maar hoe ek nie issue dat jy 'n God het nie, maar hoekom moet ek vir hom luister? Is basies wat hy gesê het. Ek ken hom nie. Hoekom moet ek vir jou God luister? En as jy daaraan dink, hier is Farao in sy paleis met sy kobra kop ding met die goud om hom en hierdie massiewe volk in verdrukking, hulle is daar, hy kan net dit doen en hulle is dood. Nou vir hom, hy sê luister, sure jy dit 'n God, maar asseblief. Ek is Farao, seun van Ra, sangod, die songod. Hulle het in hulle kultuur het hulle letterlik geglo dat hy 'n seun van God was. Maar wat vir my interessant is, dit is nogals, dis baie dieselfde soos ons in ons samelewing. Ons het nie 'n issue om te sê daar is 'n God nie, maar hy moet net nie inmeng met my nie. Hy moet net nie vir my sê wat hy verwag nie, is dit nie? Selfs ons samelewing, ons is okay om te sê jou waarheid is jou waarheid of jou waarheid is jou waarheid, maar hier sê Moses, nee, Yahweh het iets te sê en jy moet hom gehoorsaam. So die vraag onder wat ek hierdie hele stuk wil behandel is, wie is Yahweh dat ek gehoorsaam aan hom moet wees? So ek gaan dit onder 3 hoofstukke doen of onder 3 headings doen. Die eerste een is ek sê as Pris Yahweh, julle hoef nie so te praat nie. Ek doen dit net as Pris omdat ons altyd net dit in die Bybel sien. Dis nie altyd hoe ek praat nie. Dis heeltemal okay om te sê Here of Vader, maar in hierdie teks wil ek ons net so klein bietjie shift. So Yahweh is die ware God, die skepende God. Dis die eerste hoofpunt. Tweede een, Yahweh is die heilige regter, wat ons sal sien. En dan derdens, Yahweh is die barmhartige redder. Dan natuurlik, soos ek julle gesê het, die groot ding op ons harte soos ons hierdeur gaan, wat maak jy met so 'n openbaring? Die punt van die teks is, jy moet hom gehoorsaam wees. Maar sien, weer eens, ek dink ek en jy is presies soos Farao, ons dink is 'n bietjie belaglik dat hy dink hy's God, maar kom ek weer rewind net gou so 'n bietjie, is ek en jy nie maar dieselfde nie. As ons agterkom, die God van die Bybel het 'n ander siening, dan wil ons dit doen nie en glo nie, want ons, hoe kan ek sê, ons glo nie regtig dit gaan goed vir ons wees nie, so wat doen jy? Essentially sê ek weet beter as God, also known as, ek is God. Is dit nie? Okay, Matt, thanks dat jy saamstem. So ek gaan baie van Tim Chester se werk, vir die van julle wat graag lees, julle kan by my kom hoor, Tim Chester het 'n ongelooflike werk of 'n kommentaar op hierdie stuk, so ek het sy 6 punte en 3 ingedruk. So kom ons lees die eerste een, ek gaan nie al die teks lees nie, maar kom ons lees die 4de plaag. Then the Lord said to Moses, dis in hoofstuk, sorry julle, dis in hoofstuk 8 vers 20. Then the Lord said to Moses, rise up early in the morning and present yourself to Pharaoh as he goes out to the water, and say to him, thus says Yahweh, let my people go, that they may serve me. Or else, if you will not let my people go, behold, I will send swarms of flies on you, and your servants, and your people, and into your houses. En party van ons dink, shibit, praat hy van die parel. And the houses of the Egyptians shall be filled with swarms of flies, and also the ground on which they stand. But on that day I will set apart the land of Goshen, where my people dwell, so that no swarms of flies shall be there, that you may know that I am Yahweh in the midst of the earth. Thus I will put a division between my people and your people. Tomorrow the sign shall happen, and the Lord did so. There came great swarms of flies into the houses, or the house of Pharaoh, and into his servants' houses, throughout all the land of Egypt, that the land was ruined by the swarms of flies. Then Pharaoh called Moses and Aaron and said, go sacrifice to your God within the land. But Moses said, it will not be right to do so,
For the offerings we shall sacrifice to the Lord our God are an abomination to the Egyptians. If we sacrifice offerings, my tong is nou getaai, ek kan nie daai woord sê nie. Abominable to the Egyptians before their eyes, will they not stone us? We must go 3 days' journey into the wilderness and sacrifice to the Lord our God as He's told us. So Pharaoh said, I will let you go to sacrifice to the Lord your God in the wilderness. Only you must go not very far. Plead for me. Then Moses said, Behold, I'm going out from you and will plead with the Lord that the swarms of flies may depart from Pharaoh and from his servants and from his people tomorrow. Only let not Pharaoh cheat again by not letting the people go to sacrifice to the Lord. So Moses went out from Pharaoh and prayed to the Lord. And the Lord did as Moses asked and removed the swarms of flies from Pharaoh, from his servants and from his people. Not one remained. Yes, he did some amazing ways. But Pharaoh hardened his heart this time also. Ek wil hê julle moet hierdie vers onthou. And did not let the people go. Farao het sy eie hart gemaak. Sien julle? This time also. So alles wat tot hier toe gebeur het Farao se hart gemaak. Kom ons bid, ons vertrou die Here. Here, soos ons na u woord toe kom vanoggend, Here, vra ons dat u met krag met ons sal praat. Here, dat daar genade sal wees om te hoor wat gesê is, wat op u hart is, en genade om te gehoorsaam, soos ons daai woorde hoor. Wie is u dat ons u moet gehoorsaam wees? Dankie Here dat u ons wil wys vanoggend, en dankie dat daar genade is om gehoorsaam te wees. Beskerm ons van enige interpretasie wat dalk nie van u af is nie, Here, maar mag u naam geheilig word. Amen. Die 5de plaag sien ons is dat die sterfte van die vee. Ek gaan nie hom lees nie, maar weer eens, laat my mense gaan, hy doen dit nie, en hy sê, hy gaan sy hand op die vee lê, en dadelik, jy weet, is daar hierdie massiewe sterfte van vee. As jy nou ooit gepraat het van 'n stock market crash, was dit hier. As jy daaraan dink, 'n hele nasie se livestock. Weer eens, hy het gesê, ek gaan 'n beskerming op my mense sit, en Farao stuur toe, mense gaan kyk waar die Israeliete lewe, wraggies, nie een van hulle diere is dood nie. So die eerste punt wat ek wil maak uit hierdie stuk uit is, wat ons sien en wat ek glo, die vraag beantwoord, wie is Jahweh, dat ek hom moet gehoorsaam? Wel, die eerste antwoord op daai vraag is, hy is die ware God. Die ware God. Hy is die skepende God. Weer eens, soos ek vir julle gesê het, die issue was nie, dat julle 'n God het nie. Dit was nie die issue nie, hy het gesê, ag asseblief, julle het nie 'n God nie. En daai tyd was dit baie bekend, vir elke territory of elke mensegroep of 'n nasie het hulle eie gode gehad. Maar sy ding was meer van, maar hoekom moet ek vir julle God luister? En die punt wat die Here hier gaan maak is, wel, omdat ek die ware God is. Jou gode is nie gode nie. Ons gaan nou by dit kom. Of is dit die ware God? Ek is die ware skepende God. Die een wat geskep het is die ware God. Almal anders is geskep. Al die ander gode, julle gode is geskep. En soos ek vir julle aan die begin gesê het, is dit nie exactly wat samelewing doen nie. Ek en jy doen dit in ons eie harte, ons samelewing doen dit. Dis amper asof dit oukei is. Ons is oukei. Almal het hulle waarheid, daai deel. Mense is selfs oukei met Jesus tot op 'n punt. Maar weet hulle waar is hulle nie oukei nie? Tot die waarheid deurkom van, maar Jesus het gesê, ek is die enigste weg. Daar's nie nog 'n weg nie. Daar's nie nog 'n manier na die Vader toe. In ons skole leer hulle dit. Jou waarheid en jou waarheid. So ons moet ons kinders hier koop en sê, luister, uit respek uit weet ons, daai mense word so geleer. Ons is lief vir daai mense. Maar jy moet weet, dit wat ons jou leer, ons sê nie vir jou, dis Jesus is 'n opsie tussen 'n klomp nie. Jesus is God. En in 'n mate, soos Farao in daai wêreldsiening was, hy was een van die opsies. Nou kies ons die regte ene, wat een gaan vir my die beste doen. En soos Jesus hier optree, wys hy vir hulle dat die hele gode niks is nie. Wat vir my interessant is, as jy 'n bietjie later lees, in Numeri, soos hy praat oor wat hier gebeur het, hoor gou hoe sê Numeri dit, as hulle terugkyk op wat gebeur het, hy sê, while the Egyptians were burying all their firstborns, dis nou na die 10de plaag, whom the Lord has struck down among them, on their gods also, the Lord executed judgments. So wat hier gebeur het, hierdie 10 plaag, is basies 'n oordeel, of
Hy wys hulle gode vir wat hulle is, niks teen hom nie. Dis wat hier gebeur. So die vraag wat ek wil vra is, of dalk wat in jou kop is maar wag 'n bietjie, wag, wat gaan die aan? Dis 'n baie weselse vraag, maar kom ek vra hom, en hooplik gaan dit dalk in jou kop aan. So wat nou? Was dit afgode? Menende, was dit net soos standbeelde, of was daar regte geestelike kragte agter dit? En die antwoord is ja. Dis albei. Agter hierdie goed wat hulle oprig, dit is net 'n standbeeld. Maar agter dit is daar regte geestelike magte wat in rebellion is teen God. Dis een van die hoe kan ek sê, subplots van die Bybel. Soos ons gesê het, dit is soos ons in Genesis 3 gesien het. Ons het al 'n paar keer dit genoem. Is die eerste profesie in die Bybel, die saad van die vrou gaan in vyandskap wees met die saad van die slang. En jy gaan hierdie clash sien, en ons is nog steeds besig in hierdie ding. So daar is ware, werklike, bose magte in die wêreld. En God tree op. Nou, dit is amazing as jy dan die studie gaan doen, dat elke plaag het so half 'n korrespond, jy weet, 'n tipe van hulle sou die Nylgod aanbid het, of die baie gode het hierdie beeskoppe gehad, of die subject lesson hier is, julle gode is nie God nie. Hoekom moet jy vir my luister? Want ek is Yahweh. Ek is die God wat alles geskep het. Dit wat julle sien en julle aanbid, is in rebellion teen my. Maar net so draai ek dit om. Soos ek gesê, dis 'n groot tema in die skrif, en vandag is daar dalk nie baie altars met hoendertjies wat geslag word en allerlei sulke goeders nie, maar man alive is afgoderry lewendig vandag. Hoor gou hy sê Kolossense dit, hy sê, we've been set free, en hy sê, see to it, Kolossense, Paulus praat, Nuwe Testament, see to it that no one takes you captive by philosophy and empty deceit, according to the human tradition, according to the elemental spirits of the world, and not according to Christ. So wat sê hy? Hy sê, hierdie filosofie in die wêreld, hierdie manier van dink, ideologie, dis nie net neutraal nie. Daar is regte geestelike magte agter dit. En in die weste sit ons ongemaklik, want dit is nie so lekker om hierdie goeders te hoor nie, is dit? Kom saam met my Afrika toe. Hulle sukkel nie so erg met hierdie nie. Spiritual beings work behind this. So die ding wat ons sien is, God is die skepende God, en in Romeine sê dit, dat wat gebeur is, die mensdom, vandat ons geval het van God af, aanbid ons skepping, ons gebid goeders wat gemaak is. Spiritual beings work behind these good things, goeie goed wat God geskep het, that God created for us. They elevate them, twist them, appeal to our sinful hearts, and tempt us to go after them, often at the cost of human beings. And what happens is we become enslaved. Money, sex, power. Sure, but at the very real heart of it, we are obedient to the spiritual forces behind it. Is nie amazing nie, Jesus het selfs in hierdie, kyk in ons moderne wêreld, jy kan aangaan en aangaan, weer eens in ons westerse wêreld waar ons alle godsdienstigheid, jy weet, so half uitskuif, dink ons is vry van hierdie, maar ons is nie. Ons dorp is nie vry van dit nie. Dis ek kom het sê, as jy na Jesus toe kom, jy moet heeltyd jou mind renew, ons moet nuwe maniere kry van dink. Is nie incredible, waar Jesus het gesê, jy kan geld dien. Dit kan jou meester wees. Weer eens, dit is aanbiddingstaal. 'n Meester het iemand wat sway het oor jou, invloed het oor jou. Op 'n stadium gee dit 'n naam, die liefde vir geld 'n naam. Interessant. Mammon. Hy sê in Matteus, no one can serve two masters. For either you will hate the one and love the other, or you will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve God and money. Nee, ons het nie afgehoor in ons dag nie. Ekskuus. En ons almal se harte, ons veg vir hierdie om gehoorsaam te wees aan Yahweh, wat sy seun gestuur het, die Here Jesus, wat vir ons 'n weg gemaak het, en in sy om gehoorsaam aan hom te wees, is vryheid, is lewe. Sien, hier's 'n oorlog aan die gang, en die prys is jou aanbidding. Dink aan, waarvoor word dit als gefight? Nie net om jou karbattery te laat gaan staan nie. Wat is hier aan die gang? Die hele prentjie van die Eksodus, aan die begin van die Eksodus sien jy die Israeliete wat besig is om stoorhuise te bou vir Farao.
Aan die einde van die boek van Eksodus sien jy die Israeliete besig om 'n ontmoetingplek van God te bou. Wat is die algemene thread? Hulle is besig om te werk. It's through his kindness that leads us to repentance. Ken jy daai vers? Gaan lees dit net weer. Dan gaan sien jy wat bedoel Paulus met die kindness van God. Die kindness van God is sy geduld. Dis nie van koerie, kom hier nie. Hy doen dit ook, hy hoe ons deur die Heilige Gees, maar die kindness van God in Romeine is die feit dat die Here nou al tot 'n einde kan bring. So die feit dat ons hier lewe is kindness. Die feit dat mense lewe is kindness. Hoekom? Sodat ons die evangelie aan hulle kan verkondig. Die liefde van God. Ons sien dan, kom daar haal en springkane, nou kom ons lees die laaste plaag en maak ons klaar. So bly ons deur daai ene. Then the Lord said to Moses, stretch out your hand towards heaven. Dis interessant, hier is geen waarskuwing nie, né? Al die ander was daar waarskuwings aan Farao. Geen waarskuwing nie. Dit gebeur nie. Then the Lord said to Moses, stretch out your hand towards heaven, that there may be darkness over the land of Egypt and the darkness to be felt, and a darkness to be felt. So Moses stretched out his hand towards heaven, and there was pitch darkness in all the land of Egypt, let well, for 3 days. They did not see one another, nor did anyone rise from his place for 3 days, but all the people of Israel had light where they lived. Then Pharaoh called Moses and said, go serve the Lord. Your little ones also may go with you. Only let your flock, your flock and your herds remain behind. But Moses said, you must also let us have sacrifices and burnt offerings that we might sacrifice to the Lord our God. Our livestock also must go with us. Not a hoof shall be left behind, for we must take of them to serve the Lord our God. And we did not know what we must have. We do not know what we must have before we serve the Lord until we arrive there. But the Lord hardened Pharaoh's heart, and he would not let them go. And Pharaoh said to him, get away from me. Take care never to see my face again. For on that day when you see my face, you shall die. Is interessant die ironie van dit. Moses said, as you say, I will never see your face again. Ek weet nie of julle onthou aan die begin van die stuk nie, het God vir Moses gesê, you will be like God to Pharaoh. So wat sê hy basies? Ek wil jou nooit weer sien nie. Is dit nie ook interessant dat die Bybel praat van daar's lig in die aangesig van God nie? Let your face shine on us. En wat is hierdie plaag? Duisternis. Die gesig van God is weggedraai. En laaste punt. Hierdie selfde Jahweh wat die regter is 'n redder. Daar was nog 'n dag in die geskiedenis van die wêreld waar daar onverklaarde duisternis uitgesak het oor die wêreld. En het gebeur toe daar 'n man gehang het aan 'n kruis. En vir 3 ure, onverklaarbaar, is daar duisternis oor die land. Mattheus sê dit so, now from the 6th hour, there was darkness over all the land until the 9th hour. And about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lema sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? At the cross, the Maker came to be unmade, so that we can be remade. Sy skepping, mense word undone wanneer God se gesig wegdraai. Maar wat amazing is, daai skepende krag soos dit oor Egipte kom, is daar mense, dit sê die aarde het geruk, dit sê selfs dat mense uit die grafte begin opstaan het. Hierdie krag van die Seun van God wat die volle al 10 pla, alle woede van God op homself vat. Dat duisternis kom, wat God sy gesig wegdraai in 'n sin wat daai 9de plaag is 'n shadow van wat hier gebeur het. Hoekom? Sodat ek en jy totaal en al veilig kan wees in Jesus. Het is interessant dat die land van Goshen het lig gehad. Waar is daar lig? In Jesus. Hy is 'n redder. Hoekom is die Israeliete gered? Omdat hy barmhartig is teenoor hulle. Niemand hulle beter was nie. Hoor gou hierso. As jy vandag 'n Christen is,
is dit nie omdat jy oulik was nie. Ons is veronderstel om die minste judgmental mense te wees in die wêreld. Maar die feit dat jy hom ken en saam met hom wil loop, is omdat hy op jou hart beweeg het. Jy het die boodskap gehoor en jy het hom geglo. So vanoggend is hier 'n boodskap wat na ons toe kom wat sê, wie is Yahweh? Dat jy hom gehoorsaam moet wees. Hy is die ware God. Hy is die regter. Maar hy is die redder. Ek is mal daaroor in die boek van Handelinge, op 'n stadium is daar Petrus en Johannes, nee, Petrus, ja, is daar 'n genesing van 'n ou wat by 'n tempel sy hek sit. En op 'n stadium sê hulle vir die mense drom saam, want hierdie ou is genees, en hulle sê, luister, dis nie omdat ons so heilig is nie, maar daar's een naam, daar's 'n naam gegee, Jesus. En dis deur sy naam en geloof in sy naam dat hierdie man loop. Dan gaan hy verder, hy sê, and there's no other name been given to man. By which we must be saved. Goeie nuus is, vriende, ons dra 'n boodskap van 'n God wat red. Wat al hierdie plaabesies uitgestort is, sodat hy ons kan remake en in 'n toekoms invat van lewe. So vanoggend is die uitdaging, I suppose, is jy gehoorsaam? Is ek gehoorsaam? Hoor ons die woord kom, want ek dink daar's 'n gevaar. Die Bybel sê, today is the day of salvation. Want hoe werk dit gewoonlik vir my en jou? En ek praat nie net vir die eerste keer in geloof inkom nie, maar vir ons wat klaar die Here ken, is daar verdere werke wat die Here wil doen. Hy wil ons dieper vat. Van julle moet gedoop word, maar dit is asof die woord kom en jy resist. Do not harden your heart. Ons wil vorentoe gaan in die dinge van die Here. Kan ek vra dat ons almal staan? As jy vir die eerste keer vandag 'n geloof in die Here Jesus wil sit, wat 'n uitnodiging skree oor die heelal, sy teken staan daar, dis 'n kruis en 'n leë graf. Hy het opgestaan. Hoekom? Vir jou. Sodat jy nie verlore sal gaan nie. Hy's lief vir jou. Hy het 'n plan vir jou lewe. En ek gaan vir nou 'n secret verklaar, hy weet beter as jy. Hou op God speel. Release die goeders aan hom, en van ons moet op ander areas gehoorsaam wees. Glo hom vandag, dat in die pad van gehoorsaamheid, daar seën en vrede en lewe is. Soos ons so staan, as jy, ons kan ons oor toe maak, as jy in 'n manier wil respond, is op enige vlak van hierdie, en sê, Here, ek wil luister. Dankie vir u redding. Dalk vir die eerste keer, dalk is daar 'n area wat jy net op aan die gang kom. Wil jy nie reageer 'n manier, jy kan jou hand oplig, jy kan doen wat jy wil, maar ek wil jou net 'n geleentheid gee om te reageer op die woord van God. Die boek van Hebreërs sê, today, if you hear his voice, do not harden your heart, as in the day of the rebellion. Here, wees ons genadig. Dankie Here dat U vir hierdie groep mense 'n toekoms beplan het. 'n Toekoms van goeie werke, 'n toekoms waar nog duisende mense na redding toe kom as gevolg van mense wat hier sit. Ek bid Vader, mag U 'n salwing uitstort oor ons, Vader, dat ons sal praat van die goedheid en guns en genade van God wat ons gered het deur sy seun. Vrygemaak het van ons sonde, vrygemaak van ons addictions en nonsens en 'n nuwe hart, 'n sagte hart gegee het. Vir van ons wat vasgehak het, soos daai hekkies, soos daai woord gekom het, mag daar 'n oopgaan van hekkies vandag, dat ons kan hardloop in die dinge van die Here. Dink aan Hebreërs 12, wat sê, throw off every weight and sin that so easily entangles, and let us run the race with endurance, keeping our eyes on Jesus. Dankie Here, ek bid vir hierdie ongelooflike mense wat U treasured possessions noem. En ek vra U, mag hulle U naam ken. Mag hulle in die vryheid loop, Here.
mag hulle in die weerloop wat U vir hulle het. Dankie dat U waardig is om gehoorsaam aan te wees. U is awesome. Ons is lief vir U, Koning Jesus. Amen. Wonderlik julle, hierdie week is daar weer groepe, is ek reg? O nee, julle groepleiers sal met julle praat, want dit is lang naweek. Wonderlike week vir julle. Cheers.